Vanoggend kom ek en ek maak hierdie boek oop, die het staan niet gemaak. En terwyl ek so loop, sê, kom ek by die vrug van die Heilige Gees. Is mos liefde, is langmoedigheid, vriendelikheid, vergewensgesindheid, al en ek loop en ek sê, ja, wat wil jy vir my sê? Gee vir my iets. En ek maak op en ek kom by die opskrif wat sê, liefde moet geleef word. Ons sê mos altyd so net, ons is liefde in ons hart, maar leef ons het werklik. So ek wil net vir julle so as opskrifie lees. Ons dink baie maal dat uiterlike dinge soos kleredrag, gewoontes, reëls en tradisies bewys is dat ons gelowig is. Die onderskeidende kenmerke is 'n Christen se lewe is, bly egter liefde. In Johannes 4 vers 7 tot 18 lees ons dat as ons nie liefde het nie, ken ons nie vir God nie. Onderstreep, as ons nie liefde het nie, ken ons nie vir God nie. Dit is nie ydelle woorde nie. As jy nie God se liefde in jou hart toelaat nie, waarsku Johannes dat jy dood sal bly en nooit sal oorgaan na die lewe nie. In 'n gelowige se lewe is daar nie ruimte vir God en vir liefdeloosheid en onvergewensgesindheid nie.